In Ink Luisterstories bied aan. Frik se opskop. Uit die bundel Die Griezels van Poesbasvlei, deel 1. Geskryf deur Nico Skamrel en voorgelees deur Karen Loots. Doorsie en Letitia stem saam met die idee en die ooreenkoms tussen hulle en Frik. Die 8 kinders stem met alles saam, solank hulle eendag Wildtuin toe kan gaan. Fani Flopgekom word ingesluit as Kaagaard. Hy ken die hele Kaagaard gemeenskap om karre op te pas by hierdie spesiale gebeurtenis. 'n Boer maak 'n plan, maar ek maak 'n fortune, sê Frik, toe hy almal bymekaar roep vir 'n vergadering. Wat is so dringend? Is die law weer op ons spoor? Vra Doorsie. Die ryf waarna Fani gegaan het my aan die dink gesit. Doorsie sê die plek was propvol. Stel julle voor hoeveel geld het hulle gemaak uit die toegangsgeld en drankverkope. Ons praat van heel wat hier, 'n hele paar R1000. Ja, ou Brix maak baie geld uit daai joint, voeg Fani by. As ons 'n party soos daai kan reël, is ons koppe deur. En Frik vat 'n groot sluk van sy brandewyn en skuur sy sitvlak teen die tee. Frik, het jy aanbye? Vra Tilly. Die voortuin is skoon gebrand. Spiritus gegooi en 'n kawoef, toe staan die hele tuin in ligte laaie. So amper of die huis was ook in swart geraamte soos die karavaan. Die brandweer spuit die vuur dood. Dit was so amper of hulle spuit vir kees oor die heining. Nee, sê Letitia vir Doorsie. Die agie kruip weg tussen die kakiebossies en gaap die brandweermanne aan. Ek sê jou Letitia, daai kind is so gay soos pink champagne by 'n moffiebraai. Die regte tyd vir sy geldinsameling ten bate van die Wildtuinfonds het gou aangebreek. Frik koop drank op skuld en pak die stasie waar vol van agter tot voor tot teen die dak en bo op die dak. Die agteras sleep op die teerpad en die kar se neus staan deur in die lug asof dit wil nies en proes. As hy nou gekaap word, is sy hele begroting in sy gloria, halleluja, maar gelukkig het hy 'n helse groot moersleutel en 'n boks klappers langs sy sitplek. Die kinders moet televisie kyk by Doorsie en Letitia. Doorsie is in beheer van die hi-fi en die diskoteek. Letitia is die baarmoeder agter die kroeg. Tilly is in beheer van die toegangsgeld en die kontantkissie. Frik is die bestuurder van die ryf to the grave. Fani Flopgekom word aangestel as hoof van veiligheid en reg tot toegang. Die hele voortuin is toe met 'n weermagtent wat Frik by 'n verkeerskonstabel geleen het, in ruil vir 'n paar banksakkies aaptwak. Die bure en die bure se bure kry almal gratis uitnodigings en die verkeerskonstabel Bloulig Boysen maak seker dat Dorpsstraat nie patrolleer word nie. Frik rol zolle dat daar later 'n hele koekblik vol malpitte is wat hy kan saai en oes. 'n Ekstra inkomste so onder deur die kroegtoonbank. 'n Relaxer en 'n benefit vir die wat in low drive is. Don't worry, be happy. The sky is the limit. Tilly maak springmielies. Dit klink soos onluste. Gooi ekstra sout oor om almal dorstig te maak om meer drank te koop. Die zolle gee jou ook drogies en munchies en dis is die springmielies 'n goeie idee, reken sy. Die Kaagaard Brigade versamel buite. 'n lemmetjie groen en helder oranje taakmag met mintanne wat uitgeslaan kan word gedurende 'n bakleierery. 'n Defence Corps, alias Fani, wat 'n skrikbewind sal uitvoer wat die parlement ore sal aansit en die polisie sal dryf tot hoesstroop en grandpas. Die kolonel van die brigade, Fani Flopgekom, inspekteer die manskappe, knippels, boeie, traangas en 'n vullisdrom se deksel, ingeval daar 'n rebellie uitbreek. Doorsie maak seker die hi-fi werk. Disco, sokkie, wals en waka, twist and shout, rock and roll, polka en patapata. Frik maak seker sy tent is veilig.
Pale is stewig, middelsteen bietjie skeef, stringe rooi en blou gloeilampies en 'n gehuurde masjien wat hy in die hoek installeer en toegegooi het met 'n doek. Hierdie masjien is 'n groot geheim. As Tilly maar net gevra het waar haar waspoeier is, maar toe gooi sy die afdroogdoeke en die skroplap saam met die kombuis se wasgoed en was dit met Sunlight seep. Jessie Tolly, ek wil graag 'n speedkop word, maar ek moes eers standaard 6 klaarmaak, sê Fanie vir Blouberg Boys and Society. Ek ken al die hand moves. Kyk, ek sal met die cherry stoor. Ek gooi net 'n bietjie rave to the grave by vir 'n special effect en free entertainment. Dan stop hy hanties geld in my hand. Fanie kyk op en af in die straat. Bliksem nee, dan is my pa sy job kwyt. My pa kan nie eers fines uitskryf nie. Sy vingers is vol arthritis. Hy suip te veel. Fanie dink net hoe sexy hy sal lyk in 'n blink uniform op 'n kruising van 'n besige straathoek en hoe hy sy moves maak met 'n hipswaai en 'n Michael Jackson vorentoe pomp stoot. Dan gil hy soos 'n don't stop till you get enough. Die cherry sal nooit genoeg kry van die speedkop met die windgat lyf nie. Hel, hy smaak 'n uniform. Maar na sy trip op die skip in Hermanus is sy groot droom om 'n matroos te word. Die matroos pas beter in by sy fantasy en sy gunsteling video. Die karre kom van alle kante en Fanie wys parkering aan. Hy het ook gereël met die bure en die bure se bure vir parking in hulle yards teen R20, 'n 50-50 share. Wanneer iemand twyfel oor die R20 parkeergeld vir ekstra veiligheid, sê Fanie vinnig, hier steer hulle jou tande uit jou bek en wys vir die mense Letitia se tandvleis wat op mekaar kap en windkou soos 'n all black hakka. Hulle stop gou R20 in sy hand en parkeer in 'n yard. Dis ekstra geld vir sy kamer en 'n agterplaas vol blomme sonder roesgoed wat rond lê. Ja, 'n ekstra geldjie vir sy toekomsplanne. Daai video, 'n cherry so hot soos 'n chili en 'n spoggerige uniform. Die tent is vinnig propvol en daar's skaars plek vir 'n muis. Tilly se kontantkissie is vol note. Letitia skink rye en rye dop dat sy later vasplak aan die kombuis se tapuit. Frik glimlag van pure geluk en zol. Die tent is later dik gerook en Frik lig geflap. Rooksyne borrel die lug in so spookasem en dryf oor die dakke en boomtakke. Toe Doorsie 'n sokkie opsit, sien jy net skoene waai. Almal gryp na 'n dansmaat. Dans stywe bene. Hier skiet 'n voet uit. Daar struikel een oor 'n tou en 'n ander een trip op boom en brandy. Stof styg op, want daar is nie gras nie. 'n Man kry hooikoors en proes 'n gat in die stof. Sakkie kouse se hakke af, deurgeskaaf. Tone met liddoring steek oral uit. 'n Antie se pantyhose is vrot en foos geleer tot onder kan die knie. Stofwolke bondel op soos die tornado El Reno en Tilly kom sakkie deur die mense met 'n gieter water en maak die grond nat. Dit help 'n bietjie. Maar Frik het 'n masjien en 'n boks waspoeier. Frik skakel die masjien aan. 'n Skuimmasjien wat goed gelaai is. Dis 'n foam party! Gil 'n meisie en verdwyn in die skuim. Doorsie pluk die disco rave to the grave uit. Gooi 'n paar krappe op 'n ou Charles Jacoby plaat en Fanie flop gekom, kry 'n krap in sy gat. Hy trek los met 'n tikkie draai en spring rond soos 'n boesman op warm woestynsand. Die skuim peel by die tent uit. 'n Thailand tsunami, soos vloeiende lava van Mount Etna. Almal is sopnat, skuim oral waar jy kyk. Sommige is half in 'n trance soos zombies. Die stof word modder. Een meisie gly en glip by die tent uit, deur die hekkie tot binne in die straat, hoog van die aaptwak en giggel soos 'n hyena met volmaan. Fanie help haar op en vra of sy wil wakka. Hy gooi 'n paar rukke, maar sy sê sy sal hom eerder kakka klappa en hak af met 'n plathand. Fanie sien die hele melkweg verby flits en vou windskeef in mekaar. Bottels pif, 'n paar bars op 'n neus wat iewers uitsteek tussen wit skuim. Dit lyk soos Wasdag en Athlone. Niemand weet wie is waar nie. As jy nou 'n windjie los, blaas jy 'n ballon, dink Stink Koos van die Sewage Works. Frik staan nog so in hande vry van trots, toe die tent skeef trek en gwarka klanke klang instort.
'n allervreeslike wolk reis in die lug in. 'n Vulkaniese wolk wat na die ooste trek. Tilly se huis lyk soos 'n troukoek. Stalagmiete en stalagtiete hang van die geete, loop oor die dak, gly voor die vensters af soos gletsers. Halfpad gerook en sy maag hol, staan Fanie Flop gekom op uit sy skyndood. Hy hoor niks, doof geklap. Al wat hy sien is wit wolke en 'n flou liggie wat flikker. Hy sien die hemelpoorte. Hulle word wakker op die sitkamer se vloer, aangeklam van drank en waspoeier walms, maar skoon. Tilly lê met die kontantkissie vol geld onder haar rok weggesteek. Die res van die geld is in 'n checkersak in die toilet se bak. Frik sit bene gekruis in die hoek soos 'n boeddha uit die ooste. Iewers buite hoor hulle iemand sag roep met 'n pieperige stemmetjie wat kort verdwaal. Fanie Flop gekom loop gangetjies deur die bergskuim. Tonneltjies in 'n muurshoop, soek oor kruispaadjies, roep, dan links, dan regs, om en om in 'n doolhof, steeds op soek na die hemelpoorte. Hulle het goed gedoen. Maapops het seker afgekyk na hulle, gesien hoe kruip hulle weg vir die law. Daar's gate wat toegestoep moet word. Frik dink aan Wildtuin, sy dink aan skuld. Daar's moeilikheid wat wag by haar werk. Die wengeld en hulle nuwe winsgewende aand bring groot verligting. Dit was Frik se opskop. uit die bundel Die Griesels van Poesbasvlei, deel 1. Geskryf deur Nikus Kamral en voorgeles deur Karen Loots. Die bundel is beskikbaar by www.nsskrywershuis.co.za.